Hi, goedemiddag en welkom bij nog een episode van AD Wedstrijd. Je is ingeschakeld met mij, Etienne van Rooyen. Samen met mij op je stel heb ik mijn mede-aanbieders Jason Rabi en Trevor van Rooyen. En het is ook een speciale gast vandaag hier met ons. Zandre Schippers, speler van Young Eagles. Goedemiddag Zandre. Goedemiddag, Etienne van Rooyen, aanbieder van AD Wedstrijd. Baie dankie voor die uitnodiging. Trevor, Jason, baie dankie man. Ik voel geëerd om vandaag hier te wees. Dat is lekker, die gevoel is lekker. Om vandaag hier te wees. Zo, ja. Ja, hoe zit Jason Rabi is altijd het is een lekker vol programma hier voor vandaag. Ja, nee, zullen zeggen, dank aan de rek. Dank aan de rek, hij was bij je actie die naweek geweest. Goede rugby geweest, maar ja, ons is weer terug met de actiebeleid episode. Zo, ja, geniet om. Ja, ik heb ook een gedachte voor die week. Kom met Johannes 16, vers 33. Wat zei, ik zei hierdie dingen voor jullie, zodat jullie in my rus en vrede kan vinden. In hierdie wereld zal jullie zwaar krijgen beleef, maar skep moed. Ik heb die wereld reeds oorwin. Trevor, dat is een van mijn gunsteling schriften in die Bijbel. Als ik het dan zo kan stellen. Hulle sê maar jy moet nie pick and choose in die Bijbel nie. Yes. Maar dat is een van mij wat ik persoonlijk yes. in die leven vat van. Kom ik zeg baie keer, kom je in situaties waar dat voel. Ik ga het niet maken, die situatie, maar dan bemoedigt die schrift mij door te zeggen dat onze Vader wat in de hemel is, heeft die wereld klaar oorwin. So met andere woorden, maak je zaak wat nog gaan komen. Dat is klaar. Ik ga de situatie overkomen van die Vader in de hemel. Het gezegd, hij die wereld reeds oorwin. Ja, het maakt je zaak waar je vastloopt. Het maakt je zaak wat ze omstandigheden komen. Wat op je pad komt. Maak je zaak hoe moeilijk dat misschien morgen mag gaan. Dan kan hier schrijven veel erg herinneren en zeggen. Die Heer het zwaar gekregen. Yes. Die Heer was gekruisigd, hij was gestenig, hij was vervloekt, hij was verwerp. Zo hij het hier goed wat ons nog moet deurgaan. Yes. Het hij reeds oorwin. So daarom zei hij de reeds hierdie verdrukking, het hij reeds oorwin ja het. Ja. En dat laat mij denken aan die schrift wat Jason laatst week ook gezegd wat hij zei dat ons met leven spreken. Yes, over dode situaties, ja. Yes. Dus ik kom die tot ik die week die schrift weer krijg om voor te brengen voor die episode te zeggen voor mij die dan een link van mij zo naar Yes. Baie keer gaan ze in situaties in wat jij voelt maar gaan ik het gaan het niet maken, ja. Ik weet niet hoe ik hier gaan komen, ja. Ik weet niet hoe kan ik het overkomen, ja. Yes. Hoe je vandaag wat de situatie jezelf vandaag gaat invullen. Kan gisteren kan het baie lekker gaan. Vandaag is het iets anders. En als het die next dag, als het gaat het weer beter verstaan. Dus als het dagelijke fight situatie. Yes. Dus je weet niet hoe die dag gaat. Dan is allemaal die gezegde wat ze eten opgees niet opzien. Yes. So dat is amper soos daai. Moenie worry nie. Kijk, het kan vandaag reën. Ja. Morgen gaat die zon weer schijnen. Die zon moet schijnen. Het kan niet net elke dag reën. Het gaat in fact niet net elke dag reën. So die zon zal weer schijnen. Je gaat ook aan elkaar verloren, je gaat de windag. Ze gaan niet aan elkaar verloren, je gaat een win uitkomen. Je gaat ook aan elkaar winnen, je zal verloren komen. Yes. Ja, en daar moet ons bereid wees om die verloren te aanvatten en te zeggen, maar kijk je, wat het getriggerd, wat het bijgedragen tot hierdie verloren toe. Wat zijn fouten heb ik gemaakt, dat ik nu hier gaan verloren. So nou moet ik mans genoeg wees en man op en zeggen, oké, dat is waar ik gefouteerd heb, So nou kan ik man op en zeggen, maar die verloren, was die voor mij verloren, dat was voor mij les geweest. So nou gaan ik sterker terugkomen en gaan beter terugkomen. Zin je het? Ja man, ik voel alweer zomaar nog gemotiveerd. Dus ik nou hier zo zit. Ja. Maar ja, ons het tamelijk rugby die naweek gaat. Trevor vriendschappelijke wedstrijden en dat was ook die afsluiting van die 6 naties gaat. Zo ik ga zomaar tats aan die vriendschappelijke wedstrijden die naweek. Ik zie daar zo aangezien Zandre is, ik begin zomaar daar met Young Eagles. Jullie was gastheer daar voor Young Eagles en dan heb jullie 10 Good Hopes gespeeld. Oorspronkelijk zou het Bluebirds geweest zijn wat gekomen is Zandre. Ik zie een eindtelling hiertoe, 31-20 in de gunst van Young Eagles. Ja, zoals ik zei, dat zou Bluebirds geweest zijn van Booster of de Doerings. Wat zou dieren komen? Hoe dat terugkomt Zandre? Etienne, aangezien die in ieder geval op je ring wat is gecreëerd of die
in die Weskaap spesifiek stormpies verstaan het die organisaties of die weescomplexen nederlaag gekry in termen van die oes en vruchten, groenten. En ik denk dat was het probleem geweest en ik werkte een beetje gedaald en de situatie was door dat die meeste van die spelers zo dan toen zaterdag gewerkt tot laat toe dan zou dan niet bereik gekomen om op de dagen geweest dagen. En onder omstandigheden toen we zo vinnig op plan een haas van ik denk die ouens het wel goed voorbereid voor die wedstrijd in de Dorings en te danken aan Jan Gulubs, alle managementteam, het hulle gauw aangegryp door de request naar toe kom voor een wedstrijd. Ja, de andere, zoals ik reeds noem het, 31-20 in die gans van Young Eagles. Kan jy gou vinnig gou sommer daar deurvat, hoe was die wedstrijd en zo? Jan Gulubs is een streekdagspan. Yes. Ja, je begint hier, hulle is 'n streekdagspan. En presies. Ja, lekker ding. Ja, lekker ding probeer nou iets in sien. Yes. Kom aan. Ik heb er wel verwachtingen gehad. Maar ik heb speciaal gezien, al het laatste week tegen Red Roses gespeeld op Parkjesvlei. Yes. Nee, dat was hij vorige week. Die vorige week, ja. Ja, van ik weet, Red Roses is een span wat nou die streek daar spannen uitzoot en die vriendschappelijke wedstrijden. Hij zit me nog een streek in spannen. En dat het voor mij een beetje laat twijfel, oké, daar gaat het wel kunnen paren voor ons. Mijn verwachting kan niemand onderschatten. Ja, een groep opgedaagd. Van de eerste minuut van die wedstrijd af, dat geweest. Maar dat is eigenlijk niet een vriendschappelijke wedstrijd. Maar dat is erg. Alles heeft op bezigheid. Ja. Zogenaamd ben ik vluchtig gehoord iemand zei bij Jan Gulubs, een van de Longenstieners. Ja, Jan Engels, dat was gisteren, laatst jaar, was jij aan die Super 10. Zo, ons gaat vandaag weer een ding of twee geweest. Maar competeren was ik een paar jaar. Overwegend geweest, fysisch lekker hard geweest. We zijn lekker ingeklimd. Maar dat was maar niet weer een leerschool voor ons als Young Eagles. En ik zeg altijd om meer te danken tegen jouw eigen tegenstanders, wat je de jaren moet nog krijgen. Wat leer je uit? Maar het is niks. En ons het bijna geleerd gisteren uit die wedstrijd van Jan Gulubs. Oké, baie dankie vir daai Jandre. Dan het Morgenster daar 10 Houbel gespeeld is, was twee biermannen daar, is Enwe en Adam, dat is die twee benten. Nee, zie me Adam en Enwe. Wie is dat nou? Herman en Adam. Herman en Enwe. Dat is nou die schijf gemaakt, Herman. Daai man, ik heb hem gister bij een Conference in span gezien, ik heb het in die week gehoord, hij had aangekondigd. Herman is Houbel toe. So, ik neem aan, wanneer ik het net nog gelees, Herman zoekt voor een wat hij gisteren opgedaagd. Zoals beloven. Ja, oké, nee, die mannen moet maar iewers moeten hulle met elkaar uitzoeken. Maar die telling daar was 39 voor Morgenster en dan is het 36 voor Houbel. Ja, dat is die telling daar. Op de 3.5, maar er praat van een grote, dat is nou amper 4. Ja, dat is een amper 4, ja. Met die nieuwe aanwinsten wat ook bij is brengen, hulle toeskouwers. Wat gaat er bij Morgenster? Waarom is Morgenster bezig? Ik heb van mij een man kan een ander Morgenster span in die ligas. Ik het amper toe ga uitslag gestaan zien toen ik amper voor mezelf zei, ja, ODB speel, het moest nog gisteren gespeeld, hè? Ja, ODB hij heeft een vriendelijk gespeeld. Wie heeft nog niet gisteren vriendelijk gespeeld? Want ik weet bij een keer gebeuren dan als mijn span niet spelen gaat, speel ik zomaar bij span wat spelen. Ik weet laat Verstaan? Nee, maar kom misschien maar een keer voor. Ja, scheelt wel van Morgenster. Ja, die in wat dan een boer Adam. Zeg maar, ons gebruik maar Adam. Ja, is 1-0. Ja, is 1-0 voor een jaar. Zo kan hij het 3-0 maken. Maar al wat ik weet, dat gaat niet makkelijk wees. Op clubpark. Ja, dan bewegen ze af in die pad en Langrivier. Ja, daar gaat ze gespeeld voor ODB. Telling daar Langrivier 13, ODB 31. Je hebt het laatst week genoemd bij die tweede vriendschappelijke wedstrijd. Allemaal nou in de kant zien. Voor die betere zien of die afwaartse kouwen. Ja, van een douw, al het verleden week heeft hulle tegen Progress gespeeld van Bogota. Yes. En hulle het vastgevallen met 10 punten en hier winnen hulle amper met 20 punten. Ja, zo mensen kan... En ik bedoel, is twee gemeenschapsraad. Ja, mensen kan zien, onmiddellijk die ommezwaaien. Interessant dit. Ik neem aan dat ons Morgenster, ODB zou ons het gisteren opgedaagd, zaterdag opgedaagd, want
Ek het regtig nie Saterdag van die ouens daar by ander velde gesien. Yes. Ja, en kyk, man sal nou sê, die pad het nie gewerk nie. Sal daar geen, maar soos ek laatst ook gesê het, die B moet nou maar nie, sommer met die eerste vriendin nou, sommer staan afskryf. En ek dink gister, miskien het die manne geluister na wat ek gesê het, die A-span-spelers moet begin 'n friendly speel. En die ouens het maar besluit, nee maar ons sal moet van die begin van die jaar af maar sommer inkoop en dan opdaag. Die plan, en want as jy nou agterna gaan aankom sluit, as daar moet nou werksomstandighede, dis mos nou buite jou beheer. Ja, buite jou beheer. Maar as jy kan en jy sit maar net daar by die huis en jy voel jy wil net nie speel, dis mos nou onaanvaarbaar. Maar ek dink die beat opgedaag is en goeie les. Want onthou, Langevuur is nie maklik. Veral op hulle kloofie. Ja, nee, Langevuur, ek weet nie of hulle, ek dink dat hulle eerste vriendin nou. Ja, hulle eerste vriendin. So miskien kan 'n man nou weer daar, maar dis vriendlies man. Ja, maar alles is niet te veel aan die vriendin. Maar dit is combinaties. Ja. En dan gaan ons af op die Woesley se kant toe. Daar gebeur. Miracles 35 teen Klipdrif se 8. Goed. Ja, jy kan sien Miracles onmiddellik, nee, jy kan sien, as ek onder korreksie praat, so Miracles is derde friendly. Yes. Ja, hulle is die voorlopers as dit kom met. Ja, hulle is die beste vriendlies. Ja, kyk en mense kan sien die verandering wat begin besig is om te gebeur. Onthou dat hulle die eerste game het hulle verloor wat ek weet van. Ja. Het hulle 'n lekker pak gekry, maar jy kan onmiddellik sien die ouens begin kom in routine. Ja, Trevor, en kyk hoe Miracles, hulle het groot vriendlies gehad man. Ja, hulle groot vriendlies gehad, ja. Okay, die eerste een was mos nou Ilan Skloof, maar hulle is ook 'n streek uit daar, maar hulle het laas jaar het Ilan Skloof hy relegasie wedstryd gespeel vir Groot Dag. Ja. En hulle het eintlik verloor, dat wil sê hulle is 'n goeie team. En dan het hulle mos hy een gehad in Jan Goedhoops wat Groot Dag moes gekwalifiseer het. En dan het hulle nou vir Klipdrif gehad, as ek kon korreksie is, Klipdrif was ook 'n streekie daar span. Aan die Breërivier afdeling. So dit beteken dat dinge het nou begin in plek val vir Miracles en hou van Miracles dop. Ja, ek het gesê, hou van Miracles 2026. Yes. En dan kom het by die laaste wedstrijd, wat ik wil sê tweede laaste wedstrijd. Young Wesley het gespeeld tegen Progress Botha, maar ik heb geen results daar. Het is vreselijk stil, ik weet niet, hulle het seker maar oefenkamp gehad man. Iets van koffie man, het uitgekomen, maar iemand van Progress, hulle is een span wat uitkomt. Wat uitsteekt, ja, so. Of wat iets gebeur wat de mensen nog niet wel van over praten. Ja. En kijk eens alsjeblieft, moet je zo geheim houden niet man. Ja. Voor alle results. Ja, je hoeft niet te zeggen wat er gebeurt. Ja. Je hoeft niet te zeggen wat er gebeurt. Ja, je hoeft niet te zeggen, oké, is nou een omgereden met een kar of iets. Of gegooid met een bottel. Je kan niet zeggen, dat is je intelling. En dat is klaar, ja. Want lijkt voor mij die dingetjes dat mensen geheim. Ja, het is misschien nodig om weg te steken. Ja, ze vriendelijk, maar man kan niet zo bij je schrijven aan een 95-5. Ik meen, die schienen die touw. Ja. Dat is hoe zo'n span verloren wordt. Yes. 100%, maar niet vriendelijk zijn wegsteken. Ja, gepraat van die bottelgooierij. Ons beweegt naar die volgende kliniekje toe, daar zo, ons laatste wedstrijd. Waar die bij Sirius plaatsgevonden heeft, dat is eigenlijk mijn favorite result. Dat was een close game hier. Ja, het was bijna close in de zin van de Gies was bijna close geweest. Maar Sirius wat oorwinnaars daar uit is tegen Laplace aan. Sirius 99, Laplace aan 6. Ik hoor alle strijden over 91. Maar ik was daar bij de wedstrijd uitreven. 99-6. Ja, maar ik denk ons moet die ding stoppen. Ja, ik denk ons moet die dus gewoon als moeilijk stoppen. Wanneer we mensen een brief kan schrijven, of waartoe mensen een brief moeten schrijven. Laat de hier dan stoppen, laat die streekje daar spannen, die ding los van die grote dag. Spannen in vreemd. Maar alles zegt dat is hoe je je voorbereidt. Nee, maar je kan niet 99, hoe bereid je voor 99 Ja, 99 is staf. Tackles, je oefent tackles. Jij hebt dan niet verdedigen op 99. Ja, maar uit die... Hij verdedigingscoach zoals ik laatst week gezegd man. Moet weggejaagd worden. Ik ga er niet zeggen, ik heb ons niet laatst week gezegd weggejaagd. Maar die verdedigingscoach zal zijn werk doen. Oké. Dan daar was hij 99. Ja, 99. Ik had laatst week het ik gezegd met de laafdeel game. Onthou, ja, dat is Sirius in de Laplace.
Man 99. En kom ek sê, Okay, dat prijs nam 6. ja, hulle daarom 6. So Dan hulle sê- Hulle punt meer as, Een punt meer als Lovedale. maar dat maar as jy punte wat afgestaan is meer as Lovedale. ja, Want Lovedale het 91, 91. jy het Pleisen 99. Lovedale was 91.5. Ja. Hila Pleisen 99. Die 100 net 6. gemis. Ja. So as jy nou hy een wegvat van sê maar op Lovedale, jy gee vir La Pleisen 5. Né? En dan sit jy nou hy een, sit jy nou by. Maar is het Dan is dit 100, 105. Ja, maar kom ek sê hulle, manne die 3 het hier nie so. En die skopper van Sirius. Manne daai telling moes ek 120 gewees het. Ek lieg ja. Hy man het nog nie Kijk, het gezien. hy het nie so Elwin. goed geskop nie. Ik heb gezien die Elwin Belani daar genoemd. En die comments, dat moet enig 120 geweest. 120 manne, So dit eerlik. maar. Maar maar Kyk, kom ek sê hulle ek is drie. kompeterend in Sirius, so ek hulle kan 'n 100 getal verwag tussen PDK en La Pleisen die. Okay. Hy nou Nee, hulle staan, gevaarlike staan. sê Staan. Maar manne kom ek sê hulle wat toe gebeur is daarso. Pleisen is op 'n tyd ek dink amper 80-0 en hulle kry toe 'n straskop. En hulle skop hy straskop oor. Jo, wat ek sien La Pleisen sy mense klap hande. Sê ja, jo, dit is nou goed gebeur. Toe sien ek as maar net 3 punte wat nou op die bord Ja, maar weet jy hoe bevredigend is dit? om die 0. dat is baie beter als nul te dat. breek. Dat is baie beter als Ek dat. jy sal regtig nie verstaan hoe bevredigend is dit vir 'n toeskouer wat daar in die veld staan. Jy het nou kom travel tot die om hy 0 te breek. Hij moet te geacht. Jy sê ek vir jouself hy eier is gebreek. Ja, La Pleisen staan eintlik of kom ek sê sou eintlik op 9 staan. Hulle 3 strafskoppe. Een Een gemis. misgeskop van die Okay. 3 so dit maak hulle 6. Ja. Ja, maar terwyl die ander man aan die ander kant sit 'n oorskop. Nee, Die skopper wat Nee, was ek is nog er nooit gewone eens, man. skop. Nee, ek is nooit- Hy gaan speel maar 6 nasies. Nee, ek Maar is er ek nooit dink eens, aan man. 'n maak die skopper as vervang daarso nou van daai man het kyk die maklike skop kry man ja noem dit nou maklike skop. maklike skop voor die paal mis. Sê so skuins voor die paal het hy misgeskop. Maar die afstandskoppe, die moeiliker skoppe het hy man gemaklik oorgesit. So Karabo. dat sê vir my die skopper wat nou 6 nasies gespeel het is in 'n mate vervang. Ja. Weet jy hoe jy hy man kan vervang nie, jong? Ek weet nie soos hy man se wys om geroep het daar oor die mic. Kan jy nie hy man vervang nie, jong? Jy hoor dit altyd hy man se naam. Ja. Daar is Kijk, iemand anders se naam nie. Ik wil gewoon net zo'n beetje stilstaan bij high-class tellings, man. Dat is nog op een ernstige noot. En mij moet ook beginnen, kijk, zoals ik gezegd heb, Trevor, als het die moeite waard. Ja. Onthou, hij heeft nou een 99 gekregen. Wat heb je op die dag geleerd uit? Nee, jij wat nou aan die verloren kant is. Dat is waar NATO man aan moet gaan. Ook als ik aan een verskoningsgebruik, hij heeft nou min spelers gehad, of wat ook al. Maar wat leer jij uit zo'n game? En die span wat gewin het, wat was sy benefit uit? Ek het gesien Sirius het daar gesit, dit was 'n lekker oefenloopie. Ja. Maar man moet ook beginnen veel ernstig afvra. Is dit die moeite werd op die dag, man? Want Dis hoekom ek vra kan 'n man nie iewers 'n brief na toe skryf? ja, Maar wat ek wil vra is kan die ding 'n sielkundige knop. dat is eintlik wat ek maar nou wil. Onthou kortliks, inbring. nee. Die jaar wat Paardenkloof Premier Liga Yes, het is Rosten, nie Rosten. Gossenwil. Rosenwil, Kellyden. na skool Kellyden daar gespeel. Yes. nee. Toe was daar game toe speel ons 3 spanne. Toe daar game wat ons die deur moes getravel het. En onthou, ons het 1 span getravel die deur. Toe gaan dit baie sware jare aan Paardenkloof. Toe travel ons 1 span die deur. Onthou, het was seker iets in die 80 en toe daar nog 'n bout van 25 minutes, 30 minute oor. First team game. Toe kom ons nou al in die derde baan net. En daai tellings het almal so geloop 100. Ja. Toe kom ons nou al in die first team, toe vra ons daai tyd. Dat hy refer wy my nie kan die game kan stop nie. Onthou daai ding breek veel. Ja. Ja. Daai ding breek, kyk soos vir ons wat of soos vir my persoonlik. As ek nou rugby gespeel het en ek kry daai telling, ek gaan nie omdat ek nou al 'n hele tyd aankom, ek gaan dit nie Jy gaan- so ja. hard voel. Ja. Verstaan? Maar nou kry jy 'n laaitjie wat nou van die skool af gekom het. 'n Laaitjie wat nou laas jaar second team gespeel het wat nou in die first team setup. Nou kom kry 'n laaitjie, hy is groot telling. Nou voel daai laaitjie binne in homself want ek was daar gewees. Sy voel nie binne in jouself, nee, maar ek is nie goed genoeg nie. Ja.
Hoe motiveer jy? Hoe motiveer jy ou wat van die second team afkom? Hy voel nou vandag moet ek step up in die groot uitdag en dan kry die tipe telling. Kijk, en dat wat ik gezegd heb, in laatste week gezegd, met die ene telling van Lovedale. Ons ouwens zal moet, als jij jezelf een so-called senior speler van een club noemt, dan moet je beginnen step up. Verstaan? Van ja, ze kan nou zeggen, hoe komt die mannen niet getackelen? Verstaan? Maar dat is mannen wat die moment moet nou blootgesteld worden. Misschien heeft hij ook voorheen nog in first team rugby gespeeld. Nou speelt hij in een Sirius first team. En Sirius, alle dingen met plekken waar hij van lichaam voert. Zo, alle gaat hij nou kijken op een man wat er nog wanneer gespeeld heeft, hij wil een game spelen. En nou, zoals Trevor gezegd, is die man dan nou sterk genoeg om zijn mentally weer terug te komen. Want voordat ik veel geef, Trevor, ik had gisteren verneem, diezelfde gebeurde met Lovedale. Laatst week. Hulle moest 3 spannen spelen met net 21 man op die dag. Dat is wat eigenlijk leidt naar dat. Ik was nog niet gisteren op Sirius, maar als Oostenrijk dag spannen goed daar wil, zorg dat je dan genoeg spelers hebt, zodat je kan 3 spannen op vastspannen op die dag. Misschien een 15-tal op die dag en haar rondom werk, dan gaat het bij je beter gaan. Kijk je, dan die naweek, die 21ste, behoort ons vraag beantwoord te worden. Wanneer die Bokveld Barbarians Bella Vista gaat komen. Ja. Onthou, die Bokveld bestaat net uit streek en gemeenschapsspannen. So, en dat is nou 3 spannen wat hulle nou uit allerlei 12 clubs zijn. Hoeveel clubs is daar? Gaan combine. Hoe die keuringsproces werkt, weet ik glad niet. Hoe die selectieproces werkt, weet ik glad niet. Ik heb gehoord, hulle gaan die week gaan hulle 3 aan oefenen. So, ik weet glad niet wat regtig daar aan gaat niet. Maar ik weet, daar gaan 3 spannen op dag op Bella Vista. Wat Bella Vista rugbyclub gaan pakken. Niet een Bella mengspan of zo niet. Hulle gaan Bella, zijn first team, B-span en derde baan gaan hulle pakken. So, ik denk alles rondom die ding is, gaan ons die naweek kan sê, sou die keerders, die ouwens wat die selections doen, die beste in die Bokveld kies. En ons is competerend. Die selection, die groep, A-span groep. En ons is competerend 10 op Bella Vista en die A-span mates. Wil ek my versou daarin om te sê, as ons net die faciliteite het, die oefengeriewe het. Want kom ons maak hier geheim van nie. Ons het die mooiste veld in die Bokveld. Maar ons, jy kan nie laat nag oefen daar nie. Soos op Bella Vista se beligting, Sirius se beligting, Delise se beligting. Ek vat vir Nieuwedorp kan net oefen tot 8 uur, 9 uur toe, dan is alles dood. Jy verstaan wat ek sê. So sou ons competerend, die Bokveld Barbarians competerend is in die wedstrijd van Bella Vista. Wil ek my versou daarin om te sê, daar kan iets goed in die Bokveld. 100% ja. Daar kan competitie raak in die grote dag. Maar om te sê, een paardenkloofspan, Tine, Sirius-span, de Lise-span, dat gaat een beetje moeilijk. Woesdespan, paardenkloof op zijn eigen. Dat gaat niet meer. Hij verschil is te groot. Ja, maar dat laat ons daar bij die vriendschappelijke wedstrijden van die naweek. Trevor, dan ga ik zo'n oogje aan jou. Wat met die speler van Young Eagles zo'n paar vragen gaan vragen. André, 4 nasie. Ons gaat net zo'n beetje zo vluchtig hoe hardop in die 4 nasie. Die 4 nasies gereeld, het begint, was een goede toernooi geweest. Ik was bij die finals geweest, goede afsluit gehad. André, wat zou jij zeggen? Die succes achter die 4 nasie. Wat is die kern daarvan? Ja, Trevor, eerstens, als we maar eerlijk wees. Die organiseerders specifiek kort kennis geven. Maar die middel van dat heeft hulle hand opgesteekt. Yes, goede job gaan doen. Toernooi succes te maken van. En ons kon gezien het bij de finale. Waar het die 4 nasie getrekt. Basis wat albei 4 spannen geleerd uit is
competitie. Yes. Was sterk geweest. Die model van dat Young Wakelins uit die strik uitkom. En dus 3 spannen wat in die gemeenskapskant. En ik dank krediet aan de span zoals Pumas. Yes. Al het gesê ook in die finale, toen eindelijk je blaas, hulle genoem as hierdie jaar hier vir besigheid. Yes. Ja. En mense kon sien, fisies was hulle gereed. En fisies is hulle gereed vir hierdie jaar 2026. Maar ja, jy kon baie uitleer. Okay. Baie kerngoedjies, klein goedjies en dan hier en daar skrapwerkies kon jy gesien het. Maar vir elke afwachter kon jy baie leer uit die Firinasie uit. Zandre, dan wil ik jou half een ongemakkelijke vraag vragen. Man. Ik hoop dat ik gooi in die diepkant in. Die schakeling vanaf vleekie blazer naar speler. Waar moest je aanpassings maken en hoe was dat voor jou om die oorgangfase? Je was een rugby speler, toen besluit je om je vleekie te vat en toen besluit je weer om terug te gaan naar die spel toe zelf. So wat zal jij zeggen, waar je die tekort gekomen en waar je die geïmprove voor alle nieuwe spelen? Ja, Trevor, om eerlijk te wees met jou, jij is letterlijk de eerste persoon wat voor mij vraagt. Baie mense vra hom rofweg, en jy diepte uit. Ek het 'n man gesoek wat ek diepte uit moet kom met dit. Om te begin, my skeieregterloopbaan het begin op laerskool. Ek dink meneer Jonathan Witness, hy's nog steeds daar. Alles het begin met hom. Ek dink hy het die potensiaal in my gesien as 'n skeieregter. Ek was letterlik graad 7. Toen blaas ik onder 9 en 10 wedstrijden bij de Nationals. Gewoonlijk leren. Maar dat het alles daar begint. Yes. En toen weet ik zo natuurlijk op een zaterdag in het rugbyclub zitten spannen. Maar zo ook, zoals ik zei, gehanteerd. En dat is ook mezelf ook, die model van meneer Alexander Tsaikops. Die Rome het ik ook maar aan die shit heb gekomen. En zo aangegaan, liefde beginnen ontwikkelen voor als scheidsrechter van ik het mezelf die bakpunt gehad om één dag als internationale scheidsrechter op te treden op televisie specifiek. Uit die series, uit die Watsenberg. En vele om alle hoofdmeester. Hij was letterlijk mijn motivering towards mijn scheidsrechterloopbaan. En Trevor ja, om in te komen waar de scheids begin het van scheidsrechter naar speler. Het was een moeilijke besluit geweest. Maar ik zei, ik heb nog nooit van niemand gezien. Maar dat was mijn geheim, maar ik ga niet even verklappen. Op camera. Op camera, ja. Het was moeilijk. Het was moeilijk. Ja, ik heb maar een gevoel. Is het zelf een gewezen collega, een collega van mij. Ja, ik voel maar, je werkt hard naar iets toe. En als je dit bereikt, dan meer opgeven. En Trevor heeft iets interessants genoemd voor hen. Opgeven was nog nooit de optie. Maar opgeven heeft van mij geval. En mij scheidsrechterloopbaan. Ik heb het gevoel dat ik het hard gewerkt, maar ik bereik net die. Klopt, negativiteit en kritiek heeft gekomen, maar ik moest het gevat hebben. Als een jong zien, hij heeft langer geworden, maar oké, dat heeft mij sterker gemaakt. De schijf toen 25 na Young Eagles Rugby Club als een speler was een groot schijf geweest. Om dat te implementeren van een scheidsrechter af naar een speler. Het is voor mij bijna lang gevat om in die setup te komen. Want ik is nog altijd mijn mentaliteit. Zij blaas van die reel zo, nou moet je die reel komen toe, zelf komen doen. En nu kom je in een geval waar zij inderdaad nog beter als je ouders die van jou Ik heb bijna keer in zo'n situatie gekomen. En ik heb hard gewerkt aan die vriendschappelijke wedstrijd de laatste jaar. Want ik heb misschien die afwachters zijn ogen gevangen en ik is onmiddellijk in die eerste span setup. En van de scheidsrechter wat nou pauze geblazen, het eerste span. Ik was als scheidsrechter. Jij maakt een fout, ik zie het onmiddellijk. Ik wist het voor jou op. De afwachter later aan mij zei, kalm. Je is lang niet meer als scheidsrechter. Hij is een speler. En hij is ook die kat mee. Je komt blazen. Het was bijna moeilijk voor mij. Om oor te gaan, hij zoet te maken. Maar ik is niet spijt daarover, maar mijn verlangen brandt nog steeds. Om mijn passie te willen voortleven op het einde van de dag treffen. Zo met andere woorden, die mogelijkheid dat ons jou in de toekomst weer achter die vleekje gaan zien. Ja, treffen van nou, 2027 zal ik definitief mijn terugkeer maken als een boerderschrijver. Dat zou oorspronkelijk een jaar geweest zijn. Maar met die wil ik ook zeggen,
ik ga me nog een jaar bij Eagles geven. Yes. Laatst jaar het die geschiedkundige jaren begin. Yes. Zoals Willem Oktober zei, gewoon jaren voorbij. Gewoon jaren voorbij. Zo, possibility hier een jaar gaan ze maar net verder vat. Maar als ik vroeger gezegd nou, toen de 27 definitief weer terug. Die flikje. Kortelijks, die toekomst van die vier natie. Hoe denk je is daar toekomst voor die vier natie? En wat zou jij zeggen? Wat zou die hoogte, of wat kan nog die hoogtepunt worden van hierdie vier natie? Definitief, als we kijken naar dat bij organisaties, denk ik gaat inkopen bij die event. Yes. En dan kan groter raken. En als ik gezien heb een paar wedstrijden was het die debatteam met Meneer Jot Miel was tegenwoordig. En ik denk, van laatst jaar was ik ook proberen deel uitmaken van onze clubs in Watsenberg. Ik denk als mensen van die ontwikkeling van die gemeenschapsskuld in de streken. in de streek uitdagen verstaan. Zo, dat is een goede idee wat jaren terug gebeurd is, wat in de dood valt, wat nou weer opstanding maakt. Zo, definitief zal daar iets goed gebeuren. Dan mijn laatste vraag. Wat zou jij zeggen? Kijk, ons weet nog van die 6 natie, nee? Yes. En dan die 4 natie. Wat zou jij zeggen? Zou jouw bepalings wees rondom? En ik wil heel eerlijk wees. Als dit nou zo moet gebeuren, nog voor je ligas afskop. Die de 2-6 natie dreamteam. En die 4 natie dreamteam. Wat zou jij zeggen? Wat zou daar gebeuren? Wie gaat hij game winnen? Wie gaat hij game winnen? Straight antwoord. Vraag. Wie gaat hij game winnen? Trevor, mijn prediction. We gaan altijd wat die gemeenschapsskuld spannen heeft. Dan kijk, 4 natie dreamteam. Ja, definitief. Ja. Definitief. Ik stem je samen, maar... Ja, ik wil net zeggen, Daniel moet weer 6 natie ouders zijn. Ik kan juist maar in 4 natie gaan delen. Ik bedoel, ons is meer, ik wil niet zeggen betrokken daar. En ik ga niet zeggen, jij speelt nou daar, ik kan hier soms het game daar niet. 4 natie en 6 natie, maar kan ik nou zeggen, ik is maar in die onderkant zo. Ik alles al amper zeggen, je kiest nou kant en ik kies glad die kant niet. Maar ik zal samen met jou stemmen, Jandre, op die 4 natie spanbad. Ik zal zien als die spanbad als oorwinnaars uit die strijd het zal gaan. Hoe kom ik zo zeggen, Jandre, is, we noemen nou interessante ding daar zo van die gemeenschapsskuldspannen daar in die 4 natie. Yes. En daar is de top gemeenschap owens hebben daar spelen. Als we praten van Young Wesley, niet Young Wesley, Young Black Arrows, Young Eagles, Pumas. Dat is mannen wat boeren in die top 3, top 4. Hij is maar alle eindig lager zijn. En dan kijk eens, niet dat ik neerzien op die spannen en die 6 natie, maar ik heb een statement gemaakt daar op socials ook op na die wedstrijd op Facebookblad. Ik heb gezegd, Jason Rabi kan met mij verschillen, of ik kan samen met zijn, maar ik heb gezegd, dat is niet de beste gemeenschapsskuldspannen wat aan die 6 naties spelen. Als we praten van Kromfontein, als we praten van Nooitgedag en als we praten van Tanfontein. Dat is niet de beste spannen aan die 6 naties. Als je kijkt naar puntenstand jaarlijks, waar die spannen eindigt, die spannen waar eigenlijk aan die 4 naties spelen. Maar ook bijgezegd, Wesleyans is al span van die streek uit daar wat aan die 4 naties spelen. En dan net dus een streek uit daar spannen wat aan die 6 naties spannen spelen als 3 spannen, namelijk Vastrap, Paardenkloof en Lindenzof. En Lindenzof was ook een van die spannen wat goed geëindigd het samen met Vastrap. Ik denk als ik recht praat, 3-4. Hulle het onderkant elkaar, 3-4. Hulle het zo geëindigd. So ja, om dat eindelijk te kan beantwoorden, moet hij wedstrijd afkomen van, jij gaat nou die opinie, jij gaat die opinie, die 2 mannen gaan die opinie. Op een of andere dag gaan, als die wedstrijd afkomt, nou niet dat Oost weer of Oost moet trokken daar om te zeggen, Oost moet gewoon zelf die unieke hanteren. Die wedstrijd moet definitief afkomen. Etienne, zoals je terecht gezegd hebt, die 6 natie heeft meer spannen om te kiezen van. En ik denk dat is waar ik ga met die
6 nasies span. 6 nasies span. Want sy het 'n breër korps Yes. wat sy kan kies van. En veral dit wat ons gesien het wat nou besig is om in die 6 nasie te gebeur of wat gebeur het in die laaste paar games. Ja, die 4 nasie, net 4 spanne waarvan sy kan kies. Maar jou 6 nasies se kies is baie breër om te kies. En soos jy tereg genoem het, 3 streekuitdagspanne, 3 gemeenskapsskuldspanne. En dan vat ons nou die 4 nasie, 3 gemeenskapsskuldspanne en 1 streekuitdagspan. En bygesê Young Wesley is jou topspan in die streek. In die streekuitdagie, ja. Kyk, en ek met alle respek gesê, teen Pumas kom met die streekuitdagie. Young Arrow, Black Arrows. Ja, hulle was nog Hy was nog in die Premierliga. Ja, was hulle nog deel van daai setup. Eagles laas jaar baie goed perform. Ons kyk die jaar wat gaan gebeur. Ons weet nie wat dit hulle in plek daar nie. Ons weet nie wat se verrassings uitdoppie. So voor jy verder gaan, maar daai enetjie nou genre noem daai van hoekom hy nou nog 'n jaar hier is. Ek wil amper ingespringe daar om te sê jou goal is jy wil die span streek toe vat en WB ko blaas. Ja, maar hy het iets interessant ook genoem. Hy het genoem dat William Oktober gesê die goue jaar is verby. So ek kan dit nou twee kante opvat met die feit dat hy sê die goue jaar is verby. Is Eagles se goue jaar verby? Man, dat moet maar nou of kom die goue jaar. Dat moet maar nou kyk. Hy het gesê is verby, dis hoekom maar hulle noem dit ook veral rugby en sokker noem hulle dit one season wonders. Maar dit is net daai een seisoen. Ja, maar ek dink die Eagles want nou Eagles het nog die meeste uiteindelik spelers verloor. Yes. En hy nog bygekry. Hy het net bygekry. So as hulle dit goed manage, kan 'n man nog so 'n paar jaar. Ja, kyk in wat goeie dinge wat Eagles bygekry het. Ek sê 'n span kan bykry, maar wat kry jy by? Ja. As jy praat van 'n Koos Brood het die wêreld se ervaring. Voorlangs. Yes. Daai ou hoef nie vinnig te wees nie. Maar sy ervaring wat hy kom bydra tot die span. Yes. As jy vat ou soos Roman wat groot het daar gespeel het, wat as gevolg van 'n besering maar weer onder moes begin het. Daai ou se ervaring. As jy ou vat soos Saldanha wat die wêreld aan die brand gespeel het. Daai ou is nie nou by vorm nie, maar sy ervaring wat bydra tot dit. Verstaan jy so die ek het dit nou al genoem van vir die jaar af. Ek het vir die jaar het ek gesê, sy's 'n Eagles man. Ek is 'n Eagles man om die ligas te wen. Net 'n jammer te hulle het kort geval. So en ek het gesê ek is 'n Eagles man om die 4 nasie te wen. Net 'n jammer te hulle het nie gedeliver nie. Jy het hier gehalte bulle gesit hier. Nee, ek het nie gehalte bulle gesit. So maar ek is excited vir dit wat ek sien. Vir 2026 wat Eagles na die tafel toe gaan bring. So ek het gehoor Puma sê hulle is hierdie jaar daar vir besigheid, maar ek weet ook met Eagles wat nou reeds vir Good-Ups gister geklop het. En Good-Ups wat vir Red Roses aan die kant Red Roses wat vir Good-Ups geklop het. So iewers kan ek my sommetjies begin maak. Ja, Trevor, om in te kom by jou oor hierdie jaar. Ek wil net iets ophaal is oor die goeie jare wat William Oktober van praat is. Om net melding te maak op dit is dat 'n mens weet nooit wat kan gebeur voor ons bestaan. So jy moet altyd veel uitreik na die dinge wat voor lê en nie wat in die verlede gebeur het, verstaan. So wat mense ons kyk dinge voor en wat vir ons voor lê, verstaan. Niemand weet wat môre vir ons inhou, verstaan. So dis ek kom as doelwit te rustel, as mikpunt te rustel. So ek dink op 'n einde van die dag moet elke iemand opdag. Dis maar basies dit. My laaste vraag aan jou. Sou jy nou Eagles help om volgende jaar dit te vermag om streekydag om die gemeenskapskuld te wen en streekydag toe te gaan? Gaan jou keuse bly staan om weer daai ommeswaai te maak van speler na vletjie blaser toe? Jong Trevor, ek weet dit. Hoe is so aangedink? Kan ons hy vraag eers? Ja, nee, ek kan hom miskien. Ja, dan sy sê dan het ons ook in naweek 6 nasie, repa praat van die 6 nasie. Daar was namelijk upsets geweest, als ik het dan zo kan stellen.
En Ja. dat laat ons bij die laatste invoerders afgaan naar die Benter toe. Ja, Zo. nee. Het doet 6 nazi's. Goede wedstrijden geweest. Die naweek. Upsets. Jo, die gemeenskapskul wat geweest het. Moenie voor ons laag vatten. Zoals ik gepraat heb van hij gap wat bezig is om toe te gaan. Toegemaakt. En amper 3-0 in die guns van die gemeenskapskul. Maar het is nou 2-1. Die eerste game was geweest. Nooit gedacht. Die Vastrap. Ja. Nooit gedacht. De wedstrijd waar jij zelf betrokken Yes, nooit gedacht daar als overwinnings. Mooi, nooit gedacht als overwinnings uit die strijd uitgestapt daar. Met de 13-7. Oor Vastrap wat de huidige kampioenen geweest het. Van die 6 naties die verdedigende kampioenen geweest het. En ja, nooit gedacht wat hard geweest het. Een game wat ook enige kant toe kan gegaan het. Maar ja, een upset. Hij was, ik denk, de grootste upset van die toernooi zo ver geweest. En ik denk in die geschiedenis van die 6 naties. Dat is hij de grootste upset. Niet eerst een Babas en een paardenkloof. Ja. Want dan hij was daar niemand nog champs geweest toen Babas voor paardenkloof winnen. Maar nooit gedacht, maar nooit gedacht, win die kampioenen. En terecht geweest is nooit gedacht zijn eerste overwinning. Vastrap geweest. En oere jaren. En dat wijst net dat die Spaans is bezig om toe te gaan. En als een man gekeken heeft naar die type rugby wat hij opgeleverd heeft, daar was tackles gemaakt. Van die begin af. En ik denk dat is wat we nooit gedacht doorgedraaid door die game. Dat is die verdediging. Jason Rabi, kan ik die vraag veel vragen? Jij is maar daarbij nooit gedacht. Al is hij altijd save the best voor laatst. Als dat in jullie geval Lina. Ik denk dat is wat gisteren gebeurd. Onthoud, ons als noodgedaagse 6 natie campaign. Eerste game in Landeshof. Ons het Landeshof in de tweede jaar te zo'n punten gelaten. Maar ons kon net die afrondings krijgen en het was ongelukkig om die game te verloren. Ons gespeeld toen in Paardenkloof, een goede eerste helft gehad. Maar als tweede helft laten ze in die steek die ouwens wat die druk aan hanteren. En ons verloor die game. De hele game was Kroonfontein. Ons speelde de eerste helft weer geen rugby niet. Ons tekenen in de tweede helft aan punten, maar ons kregen net die skop wat ons moet oorskop om de game te winnen. Zie, jullie spelen eindelijk ketchup tweede helft. Yes, dat heeft gewerkt. Ons komt terug op nooit gedacht. Thuis voor ons kade en alles werkt op die dag. Ons het een goede grondslag in het begin. Die ouwens wat van die bank afkomen op nooit gedacht. Op het thuisvoordeel komt silly game. En alles daar heeft de coaches bij elkaar gezet. En ons daar oefen weer gehad. En de ouwens heeft alles daar van wat de games geleerd. En alles komt werken net voor ons op zaterdag, wat voorbij is. En ons kon toen die druk hanteren, ons kon tackle, ons kon punten aantekenen, 3 druk. En dat was net lekker geweest, man. En ons kreeg die overwinning op Vastrap. En dat is een gevoel wat nog had lang bij nooit gedacht. Ja, ik zie nou toen dan ze toen dopie supporters ook had uit als het nou. Win doen die goed. Ik wil net gevraagd dat de win wat die goed is. Voor alle goed win. Daar is een goed win en een goede motivering. Voor een Spaanse nooit gedacht voor die liga wat voeren. Hij had ook maar niet in die top 3 in de laatste jaren in die liga niet. Maar dat is een goede motivering om te gaan aan die liga's. En dan laat het bij je vragen bij Vastrap. Nou, dan hebben we net niet gewerkt gisteren bij Vastrap. Ja, man van niks weg van die hart wat nooit gedacht geweest is. Maar man kon ook zien dat die 6 naties zijn tol beginnen eis. Het bij Vastrap. Want voorwaarts wat net die aanschakelen. Alle wat bekend is voor een goede scrumwerk, maar alle was gescrumd hier nooit gedaan. Verstaan? Sobreid trollen. Sobreid trollen is wel daar geweest. Maar dat is ook om ik zeg. Als het misschien nou bezig om kraken te wezen bij Vastrap, man weet die. Man weet die wat er aan die kamp aangaan niet. Man hoor bij je dingen, maar ik stuur me niet nog aan dingen wat man her hoor. Maar ja, goede game haar geweest. Bij je ouders wat uitgestaan het.
soos Sandiso wat weer 'n goeie game gehad het. Maar die hart wat die jong spelers wat nooit gedag gewees het, onthou, ons was baie ligtelik op die oog af gewees. Nou, hulle was baie groter as ons gewees, maar die manne wat hy tackles gemaak het. Maar ja, 'n goeie game was, as hulle te lank staan by hy game toe nie. Maar ja, 'n goeie oorwinning daar van nooit gedag 13-7 en wat ook dan sommer daar al gewys het dat daar gaan nie back-to-back wees nie. Met hy oorwinning oor vast. Op die tweede game, 'n derby, Twee biermannen. 'n derby, Landeshof en Kromwond en ja, daai game was tens geweest. Daai man het van die begin af hard geklim in mekaar. Daar was rondgeruk so 'n bietjie aan mekaar, die spanning wat so 'n bietjie hoog gewees het. Maar Kromwond en wat weer eens gewys het, nee maar moet ook nie vir ons weggooi nie. Hulle wen daar van Landeshof 17-18. En ja, Landeshof het probleme mense met 'n skopper. Want dat kom so dat tyd is verby het hier. Ja. Telling 17-18 in die guns van Kromfontein. Landeshof kry 'n straatskopper reg voor die pale, in die middel van die pale. Die skopper moes net die bal oorskop. Dan wen Landeshof. Maar wat ek optel daar was 'n gestreery oor wie moet skop. Ja, maar En ek weet nog nie of dit 'n impak gehad het nie, maar daai ou skop toe die bal mis. Maar vinnig is die tweede keer wat Landeshof dit oorkom, né? Ja. Nou, hy het 10 paarde kloof 16-13 verloor, né? Yes. En hy het ook in die game. in die tyd wat verby is, Ook 'n geleentheid. ook 'n geleentheid gekry om die game te draw. Om die game En hy te skop draw. daai een ook mis. So ek weet nou nie. Ja, ou soos Riekies wat ergens 'n kniebesering op gedoen het met hy game daar by hulle teen die Barbers. En 'n man kan regtig sien dat hulle mis daai ou se ervaring. Nie net sy skopvoet nie, Maar eers sy spel. sy spel dikteer en hulle cover up loskakel wat daar nou is nou outomaties by Kromfontein want hy werk daar op Kromfontein so dat maak hom nou eligible om te speel by Kromfontein. Kromfontein, ja. So 'n man sal sê ek wil amper sê vir die spanne moenie net een skopper in jou span hê nie. Want dis wat nou op die oomblik gebeur het daar by Landeshof en dit wat hulle gister nie gister nie maar Saterdag die game gekos het teen Kromfontein. Maar dat wys ook net die kwaliteit van die gemeenskapskilspan. Ja, want kyk, jammer, as hy nou wag tot op die laastes om dan te bepaal of ons gaan wen nie so of ons op verloor. Want jy moet glad nie in 'n so 'n situasie. Ja, maar steeds en ek wil gewoon net ek wil nou wat Rabie noem van jy wil vir die spanne encourage om nie een skopper in jou span te hê nie. Nou wil ek vir Rabie gaan jy 2026 by Nooitredag speel. Ek gaan met hy vraag nou kom. Die rede hoekom ek so vra. Sou Rabie besluit hy gaan nie 2026 Nooitredag speel nie. Hy gaan terug La Plaza toe. Ek het nie gesien 'n ander skopper skop hierdie 6 nasie vir Nooitredag. Nee, Trevor. So iets means ek kan nie dit onthou nie. Al wat ek ons kan seker nog my filmpies op uitdaag. Kyk wat gebeur het by hoekom ek die skopwerk gevat het by Nooitredag. Is omdat die skoppers wat daar was, het gevoel nee maar hulle gee vir my geleentheid. Want met die eerste game teen Landeshof het Rivan geskop wat die skopper is en dan is Elton Farmer wat ook 'n baie goeie skopper is. Maar ek dink omdat die ouens maar meer vertroue gehad het in my en het hulle gevoel okay, nee, gee die skopwerk vir my. Ja, ek het nie gesê daar ek wil skop en dat is hoe dit werk. Verstaan, so vir my was nie die keuse gegee maar vir my was gesê so hy vat jy dit. En nie dat die ander manne so daar is genoeg skoppers. Ja, nou Jason, dit laat my nou wat by daai wat ek jou gesê het ek het was betrokke by die Plaza. Nou daar's ook 'n goeie skopper daarso wat goed geskop het vir my. Jy het gepraat daar Landeshof, man het gestrei oor wie moet skop. Trevor, as jy nou sien waantoe probeer, dit kan 'n geval raak by La Plaza, maar die man ook strei oor skop. Nee, glad nie man. Kyk, ek is nou al, ek speel nou al lank rugby en ek is nou, ek hoef nie te skop as ek wil skop. So as hy ou gaan voel
hy kan die job doen, by all means, gee vir die ou wat voel, hy kan het doen, daar gaat iets gebeuren. Als je miskop is, een game wat het ook, maar dan gaat vinger wijs. En dat is wat gebeur en ek wil amper sê, in het hoofdse ouwens, moet nou nie vinger wijs na die skopper toe, wat nou die een gemis het. Op die oude dag moet een man en man, soos jy gesê het, die vraag moet opkom, dat moes nooit het by skop gekom het. Want ons het set pieces gehad, ons het ook bal gehad en ons het ook kansen gehad. Maar dat moet nooit kom tot op een skop waar ons nog al sê, ons bly my skopper. Ja, as jy nog gaat stry oor een skop en jy voel jy wil om, as my bal, as my skop, dan moet jy dan in die skop om mis. Dan moet jy dan verantwoordelijkheid vat. Maar daar was die geval daar. Yes, want so dan moet jy dan verantwoordelijkheid vat vir, jy het gesê, jy gaan hem oorskop, jy wil hem geheed het, jy het jou mis geskop, so. Ja, jy moet die gevolge dra, vir al die kritiek wat na jou kant toe kom. So, maar het is moeilijk om een skopper te wees, maar niet meer van mij nie. Ik heb nu al genoeg punten oor die jaren aangetekend, zoals een jong ou voel, een jong speler voel, of een ou voel, maar hij wil skop, dan geef je skop voor ons. Dit is nou amper soos die man wat nou gesê het, maar hy het al 1600 games gespeel. Ja, ek het nou al... In sy loopbaan, so, hy het wel baie meer punte aangeteken. Ek het nou al genoeg punte aangeteken. En dan laat ons bij de laatste wedstrijd. Bij ons laatste wedstrijd, Paardenkloof, tegen Tandfontein. Een game wat in het begin gedomineerd was door Paardenkloof. Man kan zomaar uitgezien dat Paardenkloof is hier bezigheid. Yes. Alle, die mannen het die nog doekjes omgedraaid nie. Yes. Maar hulle het gezien die druk wat daar op is, wat daar by hulle is, want die twee gemeenschapskulde span het klaar gewen. Yes. So hulle wil sommer van die begin af, sommer hulle stempel afdruk. Yes. En Franklin Smith, die man het 3 gedruk, hy vlieg van Paardenkloof. Die man is een speler om dop te hou, definitief van die liga. En hy het, ek dink 2-3 spoeddrieën die gedruk, daar wat gewys het, nee, hou ons dop en Babas, wat weer teruggekom het in die game. Die fans een bykie skrapperig wie aan die Babas kan, maar hulle het nie gaat leen nie. Yes. Hulle het aangehou, game vol actie, en hulle het ongelukkig moet hulle die knie buig 21-16 in die guns van Paardenkloof. Maar ja, en dan Paardenkloof wat nou gekoon was, as die 6 nasie kampioen So die beker bly achter wat so geen back-to-back, daar was baie spekulaties en ongelukkigheid rondom loks en punte wat moest gevat word, maar dat het nie gebeur nie. En die span wat onoorwonnen in die 6 nasie was, hy het die beker gewen en hy was gekroon as die 6 nasie kampioene, wat Paardenkloof is 2 keer en hulle nou al hierdie beker gevat. So ja. Ja, Jason Rabie nou met alles die wenners of spannen wat gekroond is as 6 nasie kampioene, runners up en as, alles die. Wat is je overall thoughts rondom de 6 nasie wat die daar ervaren het en wat sien jy dit, hoe sien jy dit nou in die toekomst in? Ja, Etienne, kyk, vir my, die rugby wat opgedis is, goeie rugby gespeel, geen lelike incidente van toeskouers wat mekaar gryp of so nie. Kratte. So overal was het vir my 'n goeie toernooi geweest. Die rugby, goeie kwaliteit die rugby geweest. Die vibe sal ek sê, was 'n goeie vibe. Ek dink wat 'n man kan aanwerk is 'n bietjie die reels. As 'n man nou sosiale media dopgehou het met die gerugte en dinge wat gebeur het. Ek dink as daar reels uitgesit word, moet ons nie by die tweede games op die tweede dag of nou wil ons met die reels begin. Ja. Kyk, as ons gesê het, ons gaat footprint kyk, die hele toernooi. Dan moet ons footprint kyk van die eerste game. Ja. Verstaan? Nie van die tweede game of die laaste game wanneer die gas hier span nou speel, nou wil ons kom footprint. Ons moet van die eerste game af kyk ons die footprint. As daar gesê word, ons gaan ID checks. Geregistreerde spelers kry wat laas jaar by jou span gespeel het, dan moet daar mense in plek gestel wees om toe te sien dat het gebeur. Ons kan nie 3-4 games nou wil ons dit kom kry en dis waar dinge dan gaan lelik raak. Maar overal vir my 'n goeie toernooi, die kwaliteit van die rugby
was vir my beter as laas jaar gewees. Man kyk na hoe die gemeenskapskultspanne Step up. gevaar het, verstaan. Kan 'n man sien daar is verbetering in die kwaliteit, maar hierdie toernooi kan nog groot gaan, man. Dit kan nog, daar is nog baie dinge wat kan in plek kom. Soos Trevor gesê het, 'n man sal graag wil sien aan 'n dream team wat teen die 4 nasies dream team speel. Dis 'n game wat 'n man kan inbring, verstaan? Soos 'n Kobokkeveld span of Kobokkeveld Barbarian wat nou opkom, hoekom kan ons dan nie miskien 'n 4 nasies Barbarian of 'n 4 nasies span inkry wat miskien ook 'n game kan kry op een dag. So daar is baie dinge wat kan gebeur in die gemeenskapskuld en die streek daar rugby in die Witzenberg, verstaan? Maar ja, dit is maar my siening rondom die 6 nasie, maar ek dink die 6 nasie is nog hier om te bly en ek dink hier gaan nog goeie dinge om goeie spelers of goeie deure, nie net vir die spelers nie, maar ook vir die kommentators wat ons gehad het. Ou so Spa, Brendan, Dillon, ouens wat goeie werk opgelewer het en wat dinge lekker opgespuis het vir die kykers en vir harde koele se ouens wat inkyk inkoop. Ja. Dit wys maar net harde koele deel van die gemeenskap. Yes. Hulle verstaan ons, hulle is hier by ons. Nie dat ons nou sê, ja, nie dat ons nou sê, dis 'n holding jy het 'n swak job gedoen nie, maar harde koele wat al van die begin af deel gewees het van die toernooi. En ek wil vir harde koele se manne dankie sê dat hulle nie neerkyk op die gemeenskapskuld en die streekie, maar hulle is ook daar om die upliftment te bring. Het is goed om te sien dat daar selfs goed daar support is ook. Hulle het hulle teams wat hulle support en die Benter en hy wat man sien nie op Facebook. Dit is goed om te sien dat daar is eintlik 'n teneur kyk op laer liga nie, maar daar is mense wat ook ons spelers en ons mense wil uplift. Want dit is ook mense wat in die verlede ook maar in daardie omstandighede groot geraak het teen. En dit is wat rugby is. Rugby bande bou is met mekaar uplift. En ja, dan kan ons net goeie rugby en goeie dinge in die toekoms hê, ja. Ja, dat laat ons bij laatste punt, man, bij die Bente gedeelte. Trevor, daar had ook met die afgelopen season, niet nog iets in die season, niet, maar het is in die vriendschappelijke wedstrijden. Daar is ook een paar schijven wat gemaakt is, nou in die tijden. Nee, dat is eigenlijk ik zie daar zo op bij Paardenkloof zelf, Franklin. Is het Franklin? Ja, bij Paardenkloof is heel wat gaan heel wat een paar veranderings wees. Ek is in 'n mate as ek bly dat Paardenkloof gestep het met 5 uit 5 6 nasie. So hulle het 'n goeie 6 nasie agter die rug ongeag wat se sierigheid daar rondom is. Yes. As dit 5 uit 5 klaar. En om so weggestuur te word. En een ding wat ek vir jou gaan sê, ons gee die ouens se vryheid vir hom. Yes. Die ouens het potensiaal. Ons kan nie 'n goeie speler vas op die plaas en sê maar ons kan vir jou verseker van 'n Boland terrein. Ons kan jou verseker van amateur terrein. Yes. As die ou moet groter gaan, laat hy groter gaan. Franklin Daniels gaan by 'n Sirius aansluit. Yes. Dat was confirm uit sy gaan trek van Paardenkloof af. Gaddafi, wat is sy regte naam? Joseph, die akkertjie. Hy gaan ook Sirius toe kom. So daar's klokkie gaan daar uit toe. So daar gaan heel wat veranderings plaasvind, maar ek sê altyd daar was 'n tyd gister gewees wat Franklin af was vir bloed. Yes. En Rodney het hom onmiddellik kom tuis maak op die loskakel. En Rodney het hom baie goed hy baie goed kom doen op die loskakel. So wat jy kan sien die ouens wat reeds begin step up. Yes. So soos hulle sê mos maar nou een ou se dood is die ander ou se brood. So maar ons gaan dit vir Franklin laat hy uitgaan en sy rugby gaan uitleef. Yes. Hy's jonk. Ons kan nie vir hom Paardenkloof kan nie vir hom 'n geleentheid bied, miskien wat Sirius vir hom kan bied. So dis hoekom ons sê gaan uit en gaan geniet jou game. Gaan geniet jou rugby, gaan geniet jou sport en maak die beste daarvan. Ja, ik zie ook een paar schijven daarvan van die spannen van die 4 nazi spannen wat zo ook naar oren weer Jalmo Mankopan. Hij man wat getrokken maar heel hard. Hij is van Young Black Arrows
Na Eagles toe, ja, hy daar by Young Black Arrows het hy vleuel gespeel. Nee, wil jy En die ou voel maar hy is nie 'n vleuel nie, hy wil heel agter speel. Hy het nou die naweek, ek maak nou 'n voorbeeld. Die naweek speel hy vir Young Black Arrows. En hy sê vir die coaches maar ek wil heel agter speel. Maar hulle kies hom omdat hy moes nou al die pad moes nou vleuel gespeel het. Kies hulle hom op vleuel. En hy besluit toe nou na die game, maar ek gaan nie weer kom speel volgende naweekie. En hy gaan daarvan af en hy gaan speel vir Young Eagles en Young Eagles kies hom op heel agter. En hy speel vir Eagles, heel agter. Ja, maar So of het nou 'n confirmed transfer vir 2026 is, dat hang in die lug. ja, maar Trevor, ek wil die coaches sê man. Luister na die players man. Hy man, sê hy wil 'n fullback wees. Hoekom moet die coach aan nou? Hy moet nie maar trek hom. Maar ek sê altyd nee, ek kan nie die afwag as 'n besluitnemings. Ja. Verander hier. Yes. Kyk, my ding was al die pad gewees, nee. En daai tyd wat ek begin rugby speel het, klub rugby gaan speel het. Het ek geleer 'n speler kom speel, Yes. 'n coach kom coach 100% ja. en 'n bestuur. Wat in die bestuur aangaan. En dit is waar baie keer waar spelers se pap op die grond val. Ja. Want hy wil deel wees van die bestuur. Hy wil deel wees van die coaching staff. Maar al wat hy moet doen, hy moet net sorg dat hy op die oefenveld is, op die rugbyveld is en die opdrag van die coach uitvoer. Ja. Wat die coach moet doen, die coach moet net sorg dat die span perform. Dit Dit is al, hy moet net sy werk doen. En die bestuur moet net sorg dat die klub funksioneer. Ja, Jy 100%. sien, nou daai is baie keer die probleem wat by ons jong laities inkom. Ek weet ek is 'n goeie 'n loskakel of ek is 'n goeie heel agter. So nou gaan ek begin sê vir die coach. Yes. En die moment wanneer ek vir die coach begin sê, dan gaan ek môre vir die voorsitter wil begin sê. Ja. En daai oomblik begin ek gaan met rugby agter. Ja. Yes. Want ek is nog gefokus op heel iets. Ek is nou gefokus op bestuursake. Ek is nou gefokus as ek dan wil die coach sê, dan moet ek my talks trek en gaan staan langs die coach aan met die radio. So maklik soos dit. Ja. Ja, maar kyk, die ander transfer wat nog vir my interessant is, Herman Houbel. Ek het gesien, ek weet nou nie of het waar is nie, maar as het so is, dan moet die spanne Houbel kop toe vat, want hulle het nou 'n enforcer hebben, hulle het nou 'n bakkies bote daar, so dan gaan Rovrak hou op klub, op Klubok Park. Ja, maar Tong in die kies gesê as hy so as hy daai ou het wat 'n baie goeie speler is. Yes. Sy meer as jou kaptein op die ouderste in die dag, daai ou sy meer kan balance en kan handle. Yes. En daai ou onder nie laat sy speedometer ophardop Yes. en hom hou op daai level wat hy net is aggressief. Dan is hy nie 'n probleem met hom. Ja, Trevor. Maar die oomblik As wanneer ek weet ek speel teen Houbel, dan maak weet ek klaar, dis 14 man. Ja. Ja, kyk Trevor. En Herman hy is nie 'n swak speler nie. Hy is 'n swak speler. Ek het nou gesien met daai game van Komfontein en Paardekloof. Herman, hy het rugby gespeel. Ja. Hy het bal gedra, hy het tackles gemaak en hy het die werk gedoen van 'n slot. En so nou en dan sal 'n man sê, okay, Herman was 'n bietjie onnodig. Maar dit is wat ten forse doen. Dit is hy moet vrees in die opponent bring. Hy het daarvoor 'n tyd vir Louis toe gesê, maar kom, Yes. vat jou En as dinge in die reël gedoen word, yes, wat kan jy maak? Ja. Wat kan jy maak, verstaan? Hou met in die reël. Maar soos jy sê, 7de Maart sal man nou kyk. Wie? Gaan ons 14 man die Houbel speel? Speel julle eerste teen Houbel? Dat sal lekker wees. Paardekloof, ja. Ek wil sê, Paardekloof, nee, Paardekloof. Ja. Okay, as hulle maar nou sien, gaan Paardekloof teen 'n 14 man Houbel speel? Of gaan hy weer Komfontein toe gaan? As hy werk, ja. Ja. Dan gaan, Ja, en nog 'n transfer daarse wat ons op die socials bekend gemaak is, Janoven. Van La Plaza naar nooit gedacht toe. Janoven La Plaza nooit gedacht wat confirm was. Maar Confirm was? Ja, wat ek Ja, man. 100 redes het om te twyfel daar. 100 redes. Nee, hy man is sover ek nou my kennis. Kyk, ek kan ook maar so nie aan die boeke van nooit gedag nie, maar 'n man sal nou sien na die 6 nasie, maar soos ek dit het, as hy man 'n nooit gedag man.
Ja, so, dat is al wat ik kan zeggen, maar Ja, soos Trevor sê, hy het sy rede. Soos ek het ook het hy man nou net die geleentheid gesien om 6 om te speel, game time te kry, om hom fiks te hou. So na die naweek gaan hy terug na sy kamp toe, wanneer daar friendlies uitdop die naweek. Maar daar het aan die afgelopen tijd friendlies plaatsgevonden daar op de plek. En je kan hem daar voor of weet hij, nee. wel hij zei, Kijk, die tijd toe hy by die aankondiging maak om daar, hy gaan nou die kant toe, toe La Plaza nog nie friendlies nie. Toe hou hulle nog fondsinsameling. Ja, die fundraisers mos, toe hou hulle mos nog dat. Toe besluit hy, maar ek sal moet doen, want as 'n rede hoekom ek so sê, want die ou was, ek kan nie opraat ook. Jy wil hem ook gekoop het. Nou nie op 'n basis van koop nie, maar op 'n basis van wat is jou planne vir 2026? Maar dat hy reeds sy planne bekend gemaakt. Yes. En toe vra ek hom, wat is jou planne vir 2026? Die heb me gevraagd, is zeker. Nee, ek het hom gevra, is seker. Toe lag hy nou, se man lag, dan weet ek mos. Ek ken mos al, hy kyk, dan weet ek mos dan waar toe hierdie ding uitloop. Ja, en wat ook vir my, wat vir my ook van hierdie hele trends was besigheid interessant is. As dit net een klub wat hulle trends was bekend maak, en dis Red Roses. Yes. Die ander spanne hoor man maar by die ouens, maar Red Roses, as jy daai mense se Facebookblad gaan volg, as hulle sien, die mense sit 'n videoetjie daar met 'n lekker music agtergrond, met 'n foto van. Jy voel sommer dis 'n trans. Ja, maar die probleem is, ek het daar gesien, hulle het 'n man daar getransfer van Paardenkloof af na Red Roses toe. En dan man het nog nie gespeel die 6 nasie nie. Ja. Gister toe speel die man. Dis wat toe daai man opkom, toe hoor ek daar sê mense maar as die nie Red Roses man nie. So nou begin gaan my vrae begin vra. Hoekom sou jy nou nie heel 6 nasie nie speel nie? Ja. En nou gee hulle, nou roep hulle vir jou. Kyk jy man, jy is mos deel van Paardenkloof, jy is nog geregistreer by Paardenkloof so. Gaan jy speel. Nou sê hy maar ek het ook gekom my goed. Ek het kom oefen. Hy was die week by die oefeninge so en hy het net gesê ek kon nie die ander games geoefen het nie. So ek het gewerk, laat gewerk en alle 110 goed so. Maar dit sal interessant wees 7 Maart sal man nou sien. Wie's waar En hoe dinge gebeur. Wat Gupta is reg habie daai. Van wie was gelieg? Verstaan, die spelers is ek dink dis die eerste jaar wat daar so baie trends was in die gemeenskapskuld en die streke daar. Kijk, al die tijd was het gewoonlijk rumors goedjes, verstaan. Maar dit is ook nog part of the rumors. Maar ik bedoel, daar was die videoclip. Maar sien wat gebeur het in die verlede is. In die verlede het die ouens sommer in die liga die dinge gedoen. Die naweek speel vir Paardenkloof. Net so 2 weke na daar gaan speel ek sommer gou vir Houbel of speel sommer. Die man het sommer die kanse gewaag. Maar nou as hy socials. Die ding het nou so ingewikkeld gemaak, die reels rondom die transfers by Boland, dat jy kan nie net meer rondskuif nie. Maar span wat is Bulldogs man. Ja, hulle sal mos 'n friendly teen die uitgespeeld het, maar as gevolg van werk van Bulldogs se kant af. Hulle sou nog gister gespeel. Ja, hulle sou gespeel het teen die uit, maar as gevolg van die naweek se werk met hulle hy vriendskaplike wedstryd gekanselleer. Maar nou sien ek dat hulle nou die Eike het nou oefenkamp. Dit lyk vir my meer na speletjie dag. Fondsinsameling ouens. Ja, want hulle gaan die ouens gaan daar soos ek die poster kan lees en verstaan, gaan die ouens daar bietjie semi-kontak teen mekaar maak. Maar kyk dis in 'n mate is dit nogals goed om wat Red Roses doen. Hulle wil die ouens by mekaar hou, besig hou. Want onthou as die manne nie rugby het, veral nou in die tyd. As die manne nie rugby gaan spelers verloor. Ek meen kyk dis soos die 6 nasies. Sy reëls moes nog geregistreerde spelers. Dat ek moet maar gebreek was baie kere. Maar dan kry jy nou ouens wat miskien vir jou wil kom speel die jaar. Maar nou mag hy nie speel. Waar toe gaan hy ou? Hy ou gaan nou na 'n span toe wat friendly speel, want hy wil speel. Dieselfde manier 4 nasies ook al hulle reël gehad het daar wat sê okay, jy kan nie jou nuwe aanwinste gebruik nie. Dan verloor jy spelers. So om nou miskien 'n speletjie aan te hou of 'n speletjie dag te hou met 'n oefenkamp of 'n ding is goed. En is bly om te sien dat die Gupta van Red Roses
Wie is die Gupta? Wie is die Gupta van Red Roses? Ik had gister Gupta zijn hand gevat, man. Hoe ik wil nog gevraagd dat hij Maar ik ga niet zeggen, ik ga hij niet gaat een zeggen. vraag is wat we nog gaan beantwoorden raak, maar nou hoor je die man heeft in Ik de heb- hand gevat. Nee, dat Ik weet weet ik wie wel ze weer Gupta. praat. Nee, ik weet wie ze Nee, dat Gupta. weet ik precies Maar- aan wie je praat. Maar daar is één Gupta. Daar is een paar Onthou, Gupta's. op Red Roses het ek agtergekom. Hy een Gupta het nou laat ek begin speel. En ek het gesien op die fotootjie. Die een speel. Die ander het gister daar geloop in my buurman se top. My buurman se supporter t-shirt. Ja. En die ander een het ek laasweek gekry om Zo gevra. had die hele paar. Jy's gevra, jong, wat bied julle die manne aan daar? Ja. Daai man het boeit gelag. Ja, kijk en hij, een Gupta. Als jij nou zo van je bierman praat, hij een Gupta. Het met de kar vol je bierman zijn mannen gereisd, zo ik weet niet. Jo. Die Gupta's. Daar gaat snaakse dan nog gebeur na die 7de toe. Ja, maar nog twee vragen Trevor. Andere zo'n ik zien Red Roses. Ah. Ze op de logo 65 bestaans. Kan het dadelijk die geval wees? Ja, dan nog misschien die mannen beloven. Ons gaat een lekker party, joh. Ons gaat celebrate. Ja, maar om te onthou vir die afgelope 3 jaar kan ek jou onthou dat Red Roses 'n afskeid gehad het. Als dat nou misschien Zo, daar wat? geld, Wat? wat nou uitschop. Heb je dat niet bij Oompie belegd? Ek kan nog herinner, daai nie meer beantwoord man. Maar ik denk als ik een belegging had uitgeschopt met alle afscheiden zijn geld wat gebeleid. Voor die 3 jaar. Voor die 3 jaar. Het kan moeilijk wees hoor. Ik denk dus dat. En, Ja, dit Trevor, de laatste vraag uit zijn verrooi. Ja, Gepraat van die transfer deals. Ik heb ook gezien op de sociale media platform dat hij ook een schijf gaat maken. Red Roses toe, ja. Kan dat bevestigen voor? Zandre ja. AJ, sover as wat my kennis strek. Gaan AJ de Eike toe. AJ is nog in gips te besiering opgedoen. Eerste game van die 6 nasie teen Vastrap. Hy is mondelik hy is in sy herstelproses. Hoe lank dit gaan vat weet ek nie. Ek dra nie kennis van sy besering Ja. nie. Al wat ek weet, hy is nie gesny nie. So daai is aan die goeie gedeelte van my gaan herstel. Maar so ja, dit is confirmed dat hy gaan Red Roses toe. Oké, want hij is nog als een baie talentvolle speler. Ja, my gevoel om Yes. eerlik te wees, kan dit op kamera ek sê, dit is my eerlike gevoel was gewees, gaan Sirius toe. Grote span. Dat is ook om ons praat van Gupta. Red Roses. Dat is hoekom ek sê. Maar Trevor, wat kreeg Paardenkloof uit die deal uit van? Die Paardenkloof zijn spelers moeten nou net serieus toe gaan. Lekker als een deal. Nee, niet aan deals af. Nee. Nee, niet aan deals af. Kijk, ik is altijd ek is een groot voorstander, omdat ik niet die type rugby kon, of niet iewers kon gekomen met mijn rugby niet. Alhoewel ik bij rugby op die plaats groot raak, kon ik niet. En ik zie, als die klongen moeten ontwikkelen, laat die ontwikkelen, man. En op die plaats, in die streek ga je blij in die streek. Ja. Hoeveel van ons laities, en ik noem het met alle respect, hoeveel van ons laities was verlede jaar opgetrek in die 21 span? Ja. Wat net die uitspeler uitgevallen is. Ja. So, kom ons maak hy step up, stuur ons laities naar grote dag clubs toe, man. Dalk net kan een man. Ja, dalk net, ja. Iemand daar krijgen. Manne, baie dankie vir die tyd. Jason Rabie is altyd te voorreg vir jou en Trevor om op die sout het. Zandre en sê ook vir jou baie dankie dat jy op kort kennisgewing hier draai kon maak. Ons hoop jy het dit geniet. Jy bent na die wedstrijd. Is daar nog enige woorde van jou of Trevor? Manne, baie dankie. Zandre, dankie dat jy op kort kennisgewing soos Etienne sê, ingeskakel het. Ons waardeer het. En ons sien uit vir die opvolggesprek rondom die oorskakeling. So ja, ek sal uitsien daarna. Kykers, baie dankie. Gaan YouTube toe. Subscribe, comment en like en sê ja. Ja, baie dankie.